oorgaan so toe en vra om jou hart op te maak. So deel van die kerk, deel van die leierskap, deel van die herder, die pastoor, die leraar se werk, deel van ons werk is om gemeentelede te begelei, toe te rus en te leer aangaande sekere Bybelse dissiplines. Partykeer is hier die boodskap net van bemoediging, partykeer opbouing, partykeer is daar bietjie lering en soos ons sê teaching, maar dis ons voorreg om na die gemeente toe te kom en te sê, jy is hier deel van 'n gemeente, jy is hier deel van 'n kudde, jy is deel van 'n familie, en ons moet jou geestelik versorg, ons jou riglyne gee, jou ook aanmoedig, so dis deel van die kerk. Nou so 'n geestelike dissipline waaroor die kerk moet praat en waaroor ons moet praat, is die gee van tiendes en offerandes. So ek gaan vanoggend met jou praat oor finansies. As jy nou stilletjies wil uitglip, dan het jy nou die kans, andersins is jy gewaarsku. Goed, so almal bly sit. Kan ons dan vanoggend praat oor geld? Mag die kerk praat oor geld? Help my nou. Kyk. En weet julle wat, ek gaan nie oor klein geld praat nie. Ek gaan vandag met jou praat oor groot geld. So vandag praat ons in hierdie kerk groot geld, weet julle hom? Alright. Ek het eendag 'n videoklip gesien, ek het dit al met jou gedeel, van 'n kerk in Zimbabwe waar die pastoor sê, when you come to this church, you bring money. You don't bring Zimbabwean dollars, you bring real money. Nou daai klip, so rukkie terug toe die wat sê Namibië, wat is dit nou? Zimbabwe se geld so laag was. Party van julle wat hier sit, gaan my vanoggend die eerste keer oor geld hoor praat. En van die ander gemeente wat al 'n paar jaar saam met my kom, jy gaan my die derde keer oor geld hoor praat in 14 jaar. Ons praat nie elke Sondag oor geld nie, jy weet dit. Daar is kerke wat elke Sondag oor geld praat, want dis hulle hooffokus. En omdat hulle so oor geld praat, en party kerke net oor geld praat, het mense al 'n renons begin opbou teenoor die tema. Ons moet oor geld praat. Geld is nogal belangrik, stem jy saam? Ziegler het gesê, en op die bord gooi, money is not everything, but it ranks right up there with oxygen. Nou het ek dit sommer vir jou vertaal in Afrikaans. Geld is nie die belangrikste ding in die lewe nie, maar dit is redelik naby aan suurstof op die moet dit hê skaal. Geld is belangrik. Moet geld hê. So ek wil vir jou vanoggend vra gemeente om regtig jou hart vir 'n oomblik oop te maak. Ek wil uit 'n Bybelse perspektief met jou praat oor geld, wil met jou praat oor die Christen en sy geld. Ek het vir jou 'n tema daar. Wat is fout met daai stelling? Die Christen en sy geld? Sy geld. As dit eintlik 'n verkeerde stelling. Die Christen en die geld van die Here waaroor hy aangestel is. Goed, as ek volgende met jou praat, gemeente, hoor my mooi, dan onderskat ek nie jou intelligensie nie. Ek is nie besig om vingers te wys nie. Ek weet in hierdie gemeente, mense se harte en hande is oop. So ek het nie regtig om te kom preek en jou te oortuig van, maar tog wil ek hê jy moet volgende luister. Finansies seën die werk van die Here, dit seën sy mense en die koninkryk van God word uitgebou deur finansies. As 'n vertrekpunt, as 'n afstop vir ons gesprek, jy moet net so nou en dan die ou langs jou net kyk of hy by ons is, maar as 'n vertrekpunt wil ek kom jou praat oor 'n klompie redenasies. Kom ons begin met die negatiewe kant. 'n Klompie redenasies, 'n klompie argumente teen die gee van geld vir die kerk. Ek wil daar begin. Ek luister een keer 'n radiopraatjie en hulle het spesifiek hierdie onderwerp, moet jy geld vir die kerk gee? En ek luister na die ouens wat inbel en hulle kommentare en dinge. Een persoon sê, ek gee nie geld nie, maar die dominee gaan weer vir hom 'n nuwe kar koop. Hulle sê dit op die radio.
Gee die geld nie, want die dominee gaan weer vir hom 'n nuwe kar koop. Weet julle wat, ek stem met dit saam aan die een kant. Kom ek kwalifiseer. Die gemeente is nie daar om net die pastoor se flashy leefstyl te finansier nie. Julle is nie daar om te gee dat ek 'n flashy leefstyl kan leef nie. Jy sien dit in die politieke wêreld. Aan die ander kant wil ek vir jou sê, vergeet mense wat 'n pastoor doen, as ons vir 'n oomblik net daar kan stil staan, op die argument van, ek gee nie geld nie, want dit gaan na die pastoor toe, dit gaan na die dominee toe, ek is op daai argument. Aan die ander kant vergeet mense, 'n pastoor, as jy nie geweet het nie, is 'n voltydse werk. Ouers, dan praat ons van maandag tot maandag, 24/7, is jy aan diens. As iemand bel, as daar 'n krisis is, enige tyd, dag of nag, word daar verwag dat ek daar moet wees. En dit is my voorreg om dit te kan doen. 24/7. Weet julle wat ek dink daaroor? Ek wil net op hierdie argument so 'n bietjie praat. Mense betaal dokters, 'n mediese dokter, wat die dokter vra. Party dokters vra 300% bokant mediese tariewe. As jy jou vingertjie raaksny soos ek met 'n grinder, en dan moet ek 3 steekies insit, dan betaal jy vir daai dokter whatever, want die vingertjie moet reg. Jy betaal. Kom ek lees jou 2 skrifgedeeltes, lees saam met die bord. In Korintiërs 9:14. So het die Here ook vir die wat die evangelie verkondig, bepaal dat hulle van die evangelie moet lewe. Daar is jou lekker skrifgie in die Nuwe Testament. 1 Timoteus 5:17. Die gemeente moet vir die leiers in die gemeente wat mooi na die sake van die gemeente kyk, behoorlik dankie sê. Veral as hulle verander van die Here vertel en hulle help om al hoe meer van God se dinge te verstaan. Hulle moet hulle self betaal. Daar sê die Bybel dit eintlik reg. In die skrif staan daar mos, jy moenie die bees se bek toebind wat besig is om jou met jou koringoes te help nie. En iemand wat werk, mag ook geld kry vir die werk wat hy doen. So daar het ek vir jou onmiddellik 'n Bybelse perspektief gegee. Ouens, ek moet die volgende met jou deel, so 'n bietjie tong in die kies. Ek lees 'n media artikel. En die opskrif van die media artikel sê, moet ons nog 'n 10de aan die kerk gee. Dis die opskrif van hierdie artikel. En nou lewer mense, nou gee die artikel hulle opinie en nou lewer mense kommentaar op hierdie artikel. Ek wil vir jou 2 kommentare lees. MC skryf: ja, dit is tog eienaardig hoe kerke keer op die skuldgevoelens van mense oor die 10de. As enigiets in jou lewe verkeerd gaan, dink jy dis omdat jy nie 'n 10de kan gee nie. Predikante is baie subtiel. Hulle verplig jou nie om te gee nie, maar hulle preek daarom dat indien jy gee, sal dit goed gaan met jou en jou gesin. So, sodra dit sleg gaan, voel jy dadelik dis oor die 10de. Kan jy agterkom, MC het 'n probleem en soek 'n antwoord. Kyk, hoor hierdie ene, anoniem skryf. Julle, nou lewer iemand kommentaar op daai artikel en sê, nee, maar, jy weet, ons predikant werk daarom hard of so, nou skryf anoniem. Julle het seker 'n uitsonderlike predikant. Want ek hoor en sien dit, dat die dominee lekker bol speel. En tot 4 keer 'n jaar vakansie hou by sy huisie by die see. 'n Slap waarry en net gemeentelede besoek, wat sy sakke vol stop met geld en vleis. Die ouderlinge of die haken of sommer 'n vreemdeling wat omgee, sal maar die gemeentelid besoek in die hospitaal om vir hulle te bid. Dominee is te besig en of sy gemeente is te groot, is altyd die verskoning. Ouens, vir my is daar soveel, hier is soveel mispersepsies in hierdie stelling. Kom ons praat vir 'n oomblik daaroor. As die pastoor bol speel, ons maak dit nou so 'n bietjie 'n gesprek.
Wie het 'n probleem dat die pastoor, hy kan nie goed speel nie, dis nou ek, maar af en toe golf gaan speel. Ja, maar golf is duur. Okay, ons speel op 'n baan wat R80 of R100 kos. En dan speel ons 1 keer of 2 keer in 'n maand. Ek is veronderstel om 'n maandag af te hê, wat few and very far in between dit gebeur, maar as ek op 'n maandag sal afvat, okay, want ek was vanoggend al 6:00 by die kerk, en vanaand 8:00 is ek nog besig, ek werk op 'n Sondag, so maandag is dalk 'n afdag, kan mens regtig sê, die pastoor speel lekker golf. Het jy geen stokperdjie nie? Nee, ek vra nou. Ek wil nie sarkasties wees, maar hoor jy die argument? Vra maar of Morney ook speel, het gaan nie altyd goed nie, ons bid gewoon meer met ons speel. Maar ons speel af en toe. Ek sou elke maandag wil speel, maar dit gebeur nie. Maar daar is nie fout daarmee nie. Ek sê nou maar net. Ek sou graag anoniem in die hande wil kry en sê, luister hier, klop by my in maandagoggend, 5:00. Dan werk jy hele week saam met my tot Sondag aan, dan kyk ons of jy nog so berig gaan skryf van my pastoor, my dominee doen niks. Kijk, ek sê hier om myself te verdedig nie, ons praat oor die argument, en ons is gemaklik oor onderwerpe, en ons kan dit op 'n ligte manier dalk net oorbring. Ouers, dit gaan nie vir my om pastore te probeer verdedig nie. Ons praat hier oor 'n beginselsaak. 'n Beginselsaak. Gelukkig vir julle, leef ek en hulle sê nie 'n flashy leefstyl nie. Ons doen. Ek kan dit eerlik sê. Ek ry 'n tweedehandse karre wat 20 jaar oud is. Kijk, ons het genoeg om van te lewe, die gemeente sorg en ons is dankbaar. Maar die gemeente kan nie sê, as jy in die gemeente sit, waar die pastoor nou regtig, ons oordryf nou, elke tweede jaar 'n nuwe Mercedes-Benz koop, gaan soek dan vir jou ander gemeente. Maar moenie die geld van God afhou om jy 'n verskoning te vind het. Goed, maar in hierdie gemeente, daar's versorging, maar ons lewe nie 'n flashy leefstyl nie, en ek sê dit met alle eerlikheid vir wat dit daar is. Die laaste gesprek wat my pa met my gehad het, voordat ek in die bediening ingegaan het, want ek was eers in die sekulêre wêreld. Hy het my gesê, Pieter, seun, jy is nie in die bediening om ryk te word. Jy is in die bediening om ander mense ryk te maak. Bedoelende, geestelik. Dis sy woorde aan my. Kan ek vir jou sê, op daardie argument, jy gee nie vir die pastoor of die dominee nie. Jou gedagte is verkeerd. Jy gee dit aan 'n gemeente, wat 'n bestuur het, wat aangestel is, om te sien na die finansies. En natuurlik is daar salarisse wat betaal moet word. Ons wees net eerlik. Maar sal jy jou lewe vir 'n maatskappy gee, elke dag van die week vir die maatskappy werk, en die maatskappy betaal jou nie 'n sent, sal jy dit doen? Nee, jy sal dit nie doen, jy gaan 'n ander maatskappy soek. En dan is daar belastings wat betaal moet word, en daar's elektrisiteit en water wat betaal moet word, en daar's skoonmaakmiddele, daar's onderhoud, en daar's uitgawes van die verskillende bedieninge, die kruiskiets en so meer, die welsynhulp, en daar's versekering, en daar's lisensiegelde. Ons betaal tot vir die liedjies wat ons sing. Betaal ons geld, die kerk moet. Om die liedjie te vertoon en om te sing, wat ons nie geskryf het nie, betaal ons lisensiegeld. So jy verstaan, iets moet betaal word. Ek het agtergekom, party mense weet nie regtig hoe 'n kerk werk nie. Ek het eendag iemand 'n gesprek gehad en het gesê, ja, maar hoofkantoor betaal. Ouers kos redeneer, as hoofkantoor betaal, waar kry hoofkantoor? AG is hoofkantoor, waar kry hulle die geld? By die gemeentes. By hulle gemeentes. Waar kry die gemeentes die geld? By die gemeentelede. Waar kry die gemeentelede die geld? By hulle werke, want die Here jou die krag en energie en vermoë gee om te werk om 'n inkomste te kan verdien. Maak dit vir jou sin? Julle is 'n bietjie stil. Moet ek 'n slukkie water vat en jy kan amen sê. Ons kyk wat sê die Bybel. Geld, ouens, in kerkewêreld is sekerlik een van die mees sensitiewe onderwerpe. Maar weet julle wat, geld is ook een van die mees geestelike. Want geld, die manier hoe ek en jy geld hanteer, openbaar die toestand van ons hart. Geld is 'n baie geestelike ding. Die manier hoe ons dit hanteer, openbaar die toestand van ons hart.
Jesus het gesê, waar jou skat is, sal jou hart wees. Die Here weet hoe hierdie goed werk. Een van die sterk argumente teen die gee van tiende, en ons gaan nou praat oor tiendes en offergawes, ons gaan dit prakties maak. Almal hier weet, as ons praat van 'n tiende, dan praat ons 'n tiende van jou inkomste. Dit wat jy verdien, is 'n tiende wat ons sê, 'n tiende deel gee jy vir die Here, en jy gee dit in die plaaslike gemeente, gaan nou vir die prentjie inkleer, en dan sal ook offergawes wat jy vrywillig ook dan verder gee. Goed, so jy verstaan dit. Maar 'n sterk argument teen tiende gee, ouens, gaan oor die oorsprong van tiendes, die redenasie oor die oorsprong van tiendes. Baie mense redeneer en sê, luister hier, tiendes het hulle beslag in die Ou Testament onder die wet. Dis waar tiendes begin het. En omdat ons nie meer onder die wet is nie, ons is nie meer onder die wet nie, sê mense, goed, omdat ons nie meer onder die wet is nie, is ons vry, ons hoef nie meer tiendes te betaal nie, want tiendes is 'n Ou Testamentiese ding. Dis een van die sterk argumente teen dit. 'n teenargument teen daai redenasie, ouens, is dat Abraham het lank voor Moses, want Moses het die wet gebring. Abraham het lank voor Moses, nog voordat die wet daar was, het Abraham uit sy eie uit 'n tiende aan God gegee. So die tiende se oorsprong is nie in die wet nie, dis nog al voor die wet. So daai argument hou nie water nie. Genesis 14 vers 18, lees saam met my. En Melchisedek, die koning van Salem, was 'n priester van God, die Allerhoogste was, het brood en wyn gebring, en hom geseën en gesê, geseënd is Abraham deur God die Allerhoogste, die skepper van die hemel en aarde, en geseënd is God die Allerhoogste, wat die vyande in die hand gegee het. Toe gee hy, Abraham van Melchisedek, gee hy hom 'n tiende van alles. Op daai stadium gee Abraham 'n tiende van alles wat hy het, gee hy van Melchisedek. Abraham gee tiende, nie uit dwang nie, maar uit 'n dankbaarheid teenoor God, wat hom die oorwinning laat behaal het. Gaan lees die konteks. So dit wys vir jou dat tiendes is nie 'n legalistiese daad nie, dis meer 'n geloofsreaksie. Die Here was goed, en uit sy eie uitkom Abraham en hy sê, ek gee 'n tiende. En dan sê mense, okay, maar hierdie stukkie wat jy nou aanhaal, Pieter, in Genesis 14, daar staan niks verder van 'n patroon of 'n stelsel waar Abraham gereeld tiendes gegee het nie. Ons lees dit nie, ons lees van een keer. Daar's geen indikasie in die woord dat hy dit gereeld gedoen het en dat hy aangehou het om dit te gee nie. So die redenasie is, hy het dit een keer gegee. Wel, dis 'n afleiding wat jy maak. Die skrif sê ook nie hy het dit een keer gegee nie. Terwyl die skrif onduidelik is of hy aangehou het daarmee, sê die skrif ook nie net dit was een keer nie. Die beginsel is uit 'n vrywillige hart. Kom Abraham uit dankbaarheid teenoor God en hy gee 'n tiende van alles wat hy het. Dis die beginsel. Jy het hom daar. So Abraham, oral waar hy gegaan het, het hy altare gebou en hy het God vereer met sy besittings. Vir al die skrifte kan ek later vir jou gee. So hierdie voorbeeld van Abraham wat uit dankbaarheid gee, nie uit dwang uit nie, uit dankbaarheid gee, is 'n voorbeeld vir jou en my om te sê, ons gaan ook uit dankbaarheid. Gaan ons vir 'n goeie beginsel. Kan dit nie wegredeneer nie. Jakob het dieselfde beloof. Genesis 28:22. En hierdie klip wat ek as 'n gedenksteen opgerig het, sal 'n huis van God wees, en van alles wat U my gee, sal ek aan U sekerlik die tiende afstaan. Dis 'n ongoing. So Jakob het ook gedoen. Goed. Tiende gee is nie uit dwang nie. Tiende gee is aanbidding. As ek my geld, God se geld, 'n deel vir hom gee, is aanbidding. Maak dit sin vir jou? Is die persoon langs jou met ons? Kyk gou. Kyk. Ons moet hierdie onderwerp deurtrap, en dan sal ons ander keer, oor 10 jaar later weer praat daaroor. So jy moet nou net vasbyt. Toe kom die wet. Ons gaan kyk na Abraham. Toe kom die wet. En die wet versterk die beginsel van tiendes gee. Toe God die wet aan Israel gegee het hy tiendes as deel van hulle verbondsverhouding geformaliseer. God het toe dit ingebring as verpligting, toe hy aan sy volk die verbond gegee het. Levitikus 27:30. Ook al die tiendes van die land, van die graan van die land, van die vrugte van die bome, behoort aan die Here. Dit is heilig aan die Here. So nou word dit in hierdie bedeling, onder die wet, onder die verbond,
bring God tiendes in en nou word dit verpligting. Volg nou weer die argument. So die tiende is heilig. Dit behoort aan God. En daai tiende is gebruik om die leviete, hulle wat diens doen, om hulle te ondersteun, om hulle te onderhou. Lees saam met Numeri 18:21. En kyk, ek gee aan die kinders van Levi al die tiendes van Israel as erfdeel vir hulle dienswerk wat hulle verrig. Die dienswerk van die tent van samekoms. Die leviete, die priesters het diens verrig. Hulle het nie ander werk te doen nie. So hoe word hulle versorg? Deur die tiendes wat die volk bring en hulle word geonderhou. Goed. En dan is dit verder om die tempel te onderhou en om armes te help. Is 'n tiende ingestel deur God daardie tyd. Deuteronomium 14 vers 28. Aan die einde van 3 jaar moet jy uitbring al die tiendes van jou opbrengs. In die jaar en dit in jou poorte wegsit. Dan moet die leviet kom, omdat hy geen deel of erfenis saam met jou het nie, en die vreemdeling, en die wees, en die weduwee wat in jou poorte is, en hulle moet eet en versadig word, sodat die Here jou God jou kan seën in al die werk wat jou hande doen. So daar kom finansies in die gemeente, en ons as gemeente het ook wees en weduwees wat ons onderhou, en 'n kospakkie voorgee, en help, die beginsel bly daar. So die tiendes is daar vir die versorging en die behoud van, in ons konteks, die gemeente, die volk. Wat as ons praat van die volk, julle hoor wat ek sê, die gemeente, die volhoubaarheid van die gemeente. Weet jy wat is ironies vir my? Ek sien op YouTube en op al die kanale, sien jy mense, jy kan dit nou gaan, wat hulle praat teen gee vir die kerk. Openlik. Hulle praat, hulle hele praatjie is, jy hoef nie vir die kerk te gee nie. En hulle praat teen die gee vir die kerk. Weet wat is my ironies? Dan sê hulle vir jou 3 keer aan 'n aanbieding, please hit the bell and subscribe to my channel. Want ek het jou donasies nodig. Ek kry geld op hierdie manier. Maar vir die kerk, moenie vir die kerk gee nie. Maar dieselfde tyd te sê, moenie vir die kerk gee nie, please subscribe and hit the bell notification. So, ja, dit daar gelaat. Ouers, dink vir 'n oomblik hieraan. Volg my nou net. Dink vir 'n oomblik hieraan. Enige organisasie op hierdie aarde opereer met finansies. Enige organisasie. Gym, as jy by gym is, betaal jy gym vir jou. Jy moet jou TV-lisensie betaal, dis die regte ding om te doen. Hulle het my betaal vir die advertensie. Jou selfoonrekening. Jy moet jou selfoonrekening betaal. Jy kan dit maar opnoem. Skoolfonds. Enige iets op hierdie aarde waar jy behoort, of jou kinders behoort, of iets, geld is betrokke. Alles funksioneer op daai. So my vraag is net, as jy regtig adamant is, ek gee nie vir die kerk nie. My vraag is, hoe moet die kerk, op wat moet die kerk dan funksioneer? Water? Dit maak ons nie logies sin nie. Ek sal van al die ander goed in my lewe, my huispaaiement, my kaartpaaiement, my versekering, my dit, my die, ek gaan alles betaal, maar vir die kerk gaan ek niks gee nie, en die pastoor koop 'n nuwe kar. Dis 'n simpel redenasie, ouens. Nee, ekskuus, dit is. Alles werk op geld, maar die kerk moet somehow survive. Hierdie ligte is magic ligte. Kyk, kom ons los dit af. God roep sy volk tot getrouheid. Weet julle wat in die profeet Maleagi se tyd en die volk begin agterloosig raak met hulle tiendes. Hoor net vir my, ek gaan nou terugkom hier nou toe. In daai tyd onder die wet was dit verplig. Die volk van God moes dit gee, maar hulle het agterloosig geraak met die gee van hierdie tiendes. En nou kom die Here in Maleagi en hy waarsku sy volk, en dis 'n stukkie wat julle almal ken. Maleagi 3 vers 8. Hy sê: "Mag 'n mens God beroof? Want julle beroof my," sê God. Dis groot woorde, ouers. En julle sê: "Waarom het ons u beroof?" Here, waar kom jy aan dit? In die tiendes en die offergawe. Met die vloek is julle belaai en tog beroof julle my. Julle, die hele nasie, julle Israel was skuld.
Bring die hele tiende na die skathuis. Ek het vir julle 'n stelsel gegee. My leviete, my priesters moet onderhou word. Die armes moet versorg word. Die tempel moet onderhou word. My werk moet onderhou word. Bring dit, sodat daar spys in my huis kan wees. En beproef my hierin, sê die Here van die leerskare, of ek vir julle nie die vensters van die hemel sal oopmaak en op julle 'n oorvloedige seën sal uitstort nie. Ons het 'n goeie God. Die Here het al gesê, gemeente, dis hoe dit werk, punt. Jy gee wat ek sê gee. En hier kom die Here as die volk toe, hy het gesê, hy het hulle verduidelik hoekom het hy gee. En nou sê hy, bring dit tog. En dan kyk julle, dan beproef julle my of ek nie jou gaan onderhou nie. Die enigste skrif, enigste plek waar God sê, ons moet hom beproef. Of toets. Wat is die woord daar? Beproef, nee. Goed. Sterk woorde, julle beroof my. Ouens, wanneer mense hulle tiendes terughou, of allerlei redenasie sê, jy behoort aan 'n gemeente, maar jy dra niks by nie, dan belemmer dit die funksionering van die gemeente. Dinge moet gebeur, want dit kan nie gebeur nie. Die volk, wat God vir hulle gegee het, toe hulle gehoorsaam was aan die Here, het hulle seën beleef. Vir jou en my in die Nuwe Testament, ons is Nuwe Testamentiese gelowiges, ons lewe nie meer onder die wet nie. Daar is nie meer daai verpligting nie, ek kom nou terug daarna. Maar vir ons wat in die Nuwe Testament, geld God se beginsel nog steeds. En wanneer ons gehoorsaam is, vrywillig gehoorsaam, rus daar tog seën op jou. Dit is so. En hier kan ons almal getuig. En mense wat hier sit, wat gereelde tiende bydraers is, wat maand vir maand getrou is aan God se deel. Jy kan getuig saam met my, waar jy al tekort gehad het en gebid het, en God het vir jou deurgekom. Daar is 'n seën wat daarop is. Goed. Kom ons gaan 'n paar verse hier oorslaan. Kom jy gou hieroor praat, die verband bring tussen verpligtend in die Ou Testament en wat gebeur nou in die Nuwe Testament. Ouens, in die Nuwe Testament, die kruis van Jesus Christus, verlaag nie God se standaarde nie. Dit verhoog dit eintlik. Dit prioritiseer dit eintlik. Kom ek lees vir hierdie gedeelte. Matteus 5 vers 27, hoor net gou die konteks. Julle het gehoor dat aan die mense van die ou tyd, in die Ou Testament, gesê is, jy mag nie egbreek nie. Moses se wet, jy mag nie egbreek nie. Maar ek sê vir julle dat elkeen wat na 'n vrou kyk om haar te begeer, reeds in sy hart met haar egbreek gepleeg het. So Jesus kom en hy sê, luister, in die ou tyd, daar's die wet. Maar na die kruis van Christus, wanneer jy kom en net jou gedagte, dis 'n hoë standaard, verstaan jy? So die tiende gee, wat in die Ou Testament verpligtend was, is nie noodwendig net afgeskaal of die standaard is verlaag nie, dit word eintlik verhoog. Maar nou gebeur daar iets in die Nuwe Testament. Dis nie meer uit dwang en uit plig nie, dit gaan nou uit my hart uit. Dis waar dit inkom. Kom ek lees nou vir jou hierdie skrif. 2 Korintiërs 9 vers 6. Maar dink daaraan. As jy wil redeneer, gaan redeneer daaroor. Dis wat hier staan. As jy wil gaan pyn, jy wil dink aan die volgende. In jou redenasieproses, bring die volgende in gedagte. Wie spaarsaamlik saai, sal ook spaarsaamlik maai. Dis God se wet. En wie volop saai, sal volop maai. Hier is hy nou, laat elkeen gee, soos hy hom in sy hart voorgeneem het, nie met droefheid of uit dwang nie. In die Ou Testament was dit verpligtend, daai ons het dit seker met 'n swaar hart betaal. In die Nuwe Testament, nie met droefheid of uit dwang nie, want God het 'n blymoedige gewer lief, en God het mag om alle genade oorvloedig oor julle te laat wees, sodat julle altyd in alle opsigte volop kan hê en oorvloedig kan wees tot elke goeie werk. So dit het nie weggeval nie, maar daar het 'n klein verskuiwing gekom van vrywillig, nou Here, ek gee omdat ek wil. Ek gee met 'n goeie hart, ek gee blymoedig, want daar is nog ander skrifte ook. So in die Nuwe Testament, ouens, het gee nie weggeval nie.
Daar's baie skrifte, ek gaan nie alles deurgaan nie, waar gemeentes geld ingesamel het, wat Paulus skryf, as ek kom, dan kom haal ek die geld, en ek wil het vat vir die armes in Jerusalem, vir die kerk daar, daar's baie sulke skrifte. Ek wil een ding sê, dit lyk tog vir my, of dit vir mense makliker is om te gee, wanneer hulle gedwing word, as vrywillig. Dit lyk vir my, of dit vir mense makliker is om te gee, as hulle gedwing word, as vrywillig. Dis 'n gevaarlike stelling, kom ek kwalifiseer dit. Vat belasting, inkomstebelasting, die ontvanger van my inkomste en jou inkomste. Wie stel daai persentasie vas? Nie ek en jy nie. Die land sê, dis wat jy verdien, dis wat jy betaal, finies en klaar. Dis baie meer as 10%, Frans was ek reg. So die land sê, jy betaal belasting, hoekom? En die man moet onderhou word, die paai moet onderhou word, dan moet water voorsien word, elektrisiteit, alles werk. En jy en ek het nie 'n keuse nie. Daai salaris kom in, wat word eers afgetrek? Belasting. Op wat? Op bruto. Kom. Jy het nie 'n sê daarin. Maar wanneer dit kom by finansies om vir die Here se werk te gee, en nou dit 'n vrywillige saak word, want ons trek die geld van jou salaris af nie. Die kerk sê nie vir jou, bring jou payslip, alright, hier is jou persentasie, sorry Boeta. Nou is dit vrywillig. Die oomblik wat het vrywillig raak, nou het mense 'n klomp regulasies. Dis wat ek sê, is makliker om te betaal as jy gedwing word, as wanneer dit vrywillig is. Omdat ek dit daarin gegooi het, laaste bladsy, kyk of die persoon langs jou nog met my is. Ouens, gemeente, miskien vra jy, pastoor, betaal jy tiende? Ja, ek gee my tiende. Jou volle tiende? Ja. Op jou bruto of op jou netto? Op my bruto. Okay? Daar is die tesourier, goed. So daar het jy dit. Is Christus, in Christus, ouens, in Christus, nadat die Here ons nuut gemaak het, sy kinders gemaak het, en ons nie meer onder die wet is nie, en ons vry is, en die mag van sonde oor ons lewe gebreek is, en as Nuwe Testamentiese Christen beweeg, wanneer ons in Christus gee, dan gee ons nie om God se arm te draai, of om, Here, ek het gegee, maar nou moet jy terug. Nee, ek gee dit nie op daai manier nie, ek gee, omdat ek reeds genade ontvang het. My hart is met God reg. Here, ek gee U my beste. Ek gee U my laaste. En ek gee U my eerste. Dit sluit jou finansies in. En nou is daar 'n groot argument oor, ja, maar nêrens in die Nuwe Testament word daar 'n persentasie gegee van 10% nie. Nou hierdie YouTube man redeneer. Hoekom sê die kerk 10%? Want dit is maklik om dit uit te werk. Ag, nonsens man. Ons het die beginsel in die Bybel, dat Abraham het 'n tiende, Jakob het 'n tiende, God het 'n tiende, dis 'n goeie beginsel. Wie wat jy kan meer gee. Ek het 'n wonderlike verhaal gehoor van 'n pastoor wat gesê het, hy en sy vrou het besluit, hulle gaan hulle huis verkoop, hulle gaan vir hulle 'n kleiner huis koop. En die kleiner huis uit die aard van die saak gaan of kontant wees of 'n kleiner paaiement, want hulle het besluit, hulle wil meer vir God se werk gee. Kan ek dit vir jou hier van die kansel af sê, ons gemeente, en ek glo nie die persoon as hy hoor, so omgee nie, maar Sendeling, Martin de Lange en sy vrou Martin en Petrie de Lange, wat hier was, wat hier getuig het, gaan lees sy boek. Hy het in sy hart as sendeling, wat bitterlik afhanklik is van donasies, geen vaste salaris nie, het hy en sy vrou besluit, hulle wil groei, en hulle wil meer as 10% gee. En hy vertel hoe hulle gegaan het, en hoe die Here voorsien het, en nou is dit by hulle vaste ding, hulle gee 20% van wat hulle ontvang, gee hulle vir die Here. En dis mense wat elke sent nodig het om in die sendingveld te werk. So kom ons, wil nou nie hare kloof of rondpuffel oor hierdie goedjies, gee in jou hart, wat jou hart sê. En 10% is 'n goeie wegtrek. En as jy nog nooit tiende gegee het, en jy sê, pastoor, hoe gaan ek dit regkry? My begroting is klaar in sy kanonnen, nou wil jy nog 10% vir my in die kerk op hê. Ouens, begin op 5%. Begin op 1%, maar my liewe hemel, begin iets, bydra vir God se saak. Dis wat ek sê. En begin God vertrou om groter en groter en groter te gaan. En jy sal sien dat die Here in ons taal soos sê, He will never drop you.
Daar was 'n keer in my lewe waar ek op my bedkassie, my enigste bedkassie, hulle sê dit op 'n bedkassie, my tweede bedkassie, R2 het op my bedkassie gelê. Ouens, op daai stadium was dit die enigste geld in my hele bestaan, was daai R2 op my bedkassie. Het ons klippe gekou? Ja. Hier is ons tot vandag. Die beginsel is daar. Kom ons sluit af. Nou sê die tyd dan toch gehoor hy van nooit land nie. Hoeveel keer gaan jy na land pastoor? Een keer. Ouens, wanneer jy gee, staan jy in vennootskap met God. Wanneer jy gee, staan jy in vennootskap met God. Die werk van die Here, die werk van bediening. Daar is die skrif op die bord. Gaan vir my aan daar. Die werk van bediening, 1 Korintiërs 9. Ek staan in voltydse bediening, ons het 'n span hier by die kerk. Daar salarisse wat betaal moet word om hierdie ding in die gang te kry en hierdie werk vol te hou. Die werk word ondersteun. Behoeftes van ander armes word voldoen. Ons help waar ons kan. Die verspreiding van die evangelie, jy help in die verspreiding van die evangelie. Filippense 4 vers 18 sê die volgende: maar ek het alles ontvang. Dis hierdie geld wat ingesamel het, ek het oorvloed. Ek het dit volop nou dat ek van Epafroditus ontvang het wat deur julle gestuur is. Hier praat Paulus, hy sê julle het geld bymekaar gemaak, ek het dit ontvang, was vir 'n saak gewees. Nou sê ek, 'n lieflike geur, 'n welgevallige offer, welbehaaglik by God. As jy gee, wat sê jou hart? Jy sê, Here, U is die beste. U is die eerste. Ek gee vir U my alles, want dit kom in die eerste plek van U af. Gee is aanbidding. Dis hoe jy jou liefde, jou vertroue en jou vennootskap met God se koninkryk, hoe jy dit uitdruk. 'n laaste belofte van 'n vrygewige lewe. Ouens, God se ekonomie, God het 'n ekonomie. Ons het so 'n paar somme terug gepraat oor maak weer skat in die hemel bymekaar. Ek het hulle gesê, daar's 'n hemelse ekonomie. As jy daar aankom, beter jy 'n paar deposits gemaak het. Nee? Maar God se ekonomie werk op die volgende. Lukas 6 vers 38. Gee. En aan julle sal gegee word. 'n goeie maat wat ingedruk en geskik en oorlopend is, sal hulle in julle skoot gee, want met dieselfde maat waarmee julle meet, sal weer vir julle gemeet word. You can never outgive God. Maar jy kan vorentoe kom, jy het 'n party wat met ons moet deel of toevoeg. God vermenigvuldig altyd wat ek en jy in geloof vrylaat. Weet julle dit? God vermenigvuldig altyd wat ek en jy in geloof vrylaat. Sal God vermenigvuldig. Ouens, om 'n tiende te gee vir die kerk waarin jy behoort, die plaaslike gemeente, hier is jou versorging. Dinge moet gebeur. Is nie 'n transaksie, is nie 'n finansiële transaksie. Ons gee vir jou wel kwitansie, dis wet. Kerkwet, ons moet vir jou kwitansie, die kwitansies is daar, jy kan elke keer kry as jy wil hê. Party mense het gesê, man, hou dit net op kantoor, stuur dit in vir die audit, ons het skoon audit, boeke word skoon geaudit. Maar dit is nie 'n finansiële transaksie nie. Wanneer ek gee, maak jy 'n verklaring. Ek gee U my eerste. My laaste, my beste, Here, U is die belangrikste. Dit wat ek kon verdien in die maand, my tyd, my effort, my bloed, blad, sweet en teers, Here, ek het verdien, maar hier is U deel wat ek bring. En in ons konteks, in 'n plaaslike gemeente, want dis hier. Is julle met my? 'n eenvoudige stelling wat die penny gaan drop. Jy gaan nie daar by 'n winkelsentrum inloop by die Wimpy en lekker eet, milkshakes, double burger, al die dinge, dan stap jy uit na Spur toe, dan betaal jy rekening by Spur. So jy is hier in die gemeente, ons het jou hier nodig. Ek is oortuig, hier is Pieter Malkees opinie, my persoonlike opinie. Ouens, ek is oortuig.
dat in enige plaaslike gemeente, waar God se kerk, wat uitgedruk is in 'n plaaslike gemeente, is ek oortuig, God het genoeg mense in daai gemeente geplaas, dat as almal in daai gemeente getrou is aan hulle deel, sal aan daai gemeente nooit tekort wees nie. Ek is oortuig daarvan. Maar jy kry die geval dat wonderlik mense gee, maar 'n groot groep sê ook, nee. Goed. So ouens, dis ons gesprek oor groot geld. Het jy het gemaak, is jy nog hier? Ek moet so 'n bietjie praat daaroor, ek moet so 'n bietjie lere gee. As nuwe mense wat aansluit en nie altyd hoor jy die lering nie. En dank die Here dat oor jare heen, as die Here ons spaar volgende jaar, Oktober, 26 Oktober volgende jaar, 2026, en die Here ons spaar om toe te kom, is hierdie gebou 50 jaar oud. Dan gaan ons 'n lekker fees vier en vir die Here dankie sê vir 50 jaar van 'n plek van aanbidding. Ek dink die gemeente moet langer wees. Weet jy, julle moet my help met die datums en die goed. Maar hoe het ons oor 50 jaar bestaan? Deur gemeentelede wat gesê ek aanbid daar en ek dra by God se deel wat ek in my hart voorgenem het. En dis waar ek gee en dis waar ek help. So van my kant af wil ek sê oor jare heen, dankie vir jou getrouheid gemeente. En ek wil ook die persoon challenge wat gesê ek gee nie 'n tiende nie. Gaan kyk weer na die skrif. Gaan lees jou woord. En laat die Here jou hart oortuig en ek wil jou uitdaag om te begin gee en te groei na iets meer en groot. Amen. Om my wil vinnig ietsie sê, dan gaan hy ook sommer vir ons die diens na 'n einde te bring. Baie dankie.